Goeiemôre almal, dis Dinsdagoggend, dis die 3de Junie, die jaar 2025 se lieflike dag deur Abba geskenk aan ieder en elkeen van ons. My naam is Sonja Gerber. Vanoggend gaan ons 'n bietjie gesels oor eer. Wanneer ons na die Allerhoogste kom, behoort dit met die hoogste eerbied en respek te wees. Die Here onderneem dat hy die een sal eer wat hom eer, en aan die ander kant sal hy die mens minag wat hom minag. Ons eer die Here wanneer ons hom dien met alles wat in ons is en wat ons doen. Halleluja. Kom ons kyk so 'n bietjie in God se woord van wanneer ons God eer al dan nie. Eerste gedeelte is Numeri 25 verse 10 tot 13. Toe het die Here met Moses gespreek en gesê: Finehas, die seun van Eleaser, die seun van die priester Aaron, het my grimmigheid van die kinders van Israel afgewend, deurdat hy my ywer onder hulle geywer het, sodat ek die kinders van Israel in my ywer nie verteer het nie. Daarom spreek, kyk, ek sluit met hom my vredesverbond, en dit sal vir hom en sy nageslag na hom die verbond van ewige priesterskap wees, omdat hy vir my, vir sy God geywer en versoening vir die kinders van Israel gedoen het. Halleluja. Die tweede gedeelte is natuurlik 1 Samuel 2 vers 27 tot 30. Nou moet ons dit net kry in die Bybel. En daar het 'n man van God by Eli gekom en vir hom gesê: So spreek die Here, het ek my nie duidelik geopenbaar aan die huis van jou vader toe hy hulle in Egipteland in die huis van Farao was nie, en ek vir hom vir my as priester uitgekies het uit al die stamme van Israel, om op my altaar te klim en die reukwerk aan die brand te steek, om die skouerkleed te dra voor my aangesig. En ek het aan die huis van jou vader al die vuuroffers van die kinders van Israel gegee. Waarom verag julle my slagoffers en my spysoffers wat ek in my woning beveel het, en eer jy jou seuns meer as vir my, deur hulle vet te voer met die beste van elke offergawe van my volk? Daarom spreek die Here, die God van Israel: Ek het wel duidelik gesê, jou huis en die huis van jou vader sal voor my aangesig wandel tot aan ewigheid. Maar nou spreek die Here, dit is ver van my, want die wat my eer, sal ek eer, maar die wat my verag, sal veragtelik wees. Oeg, wat 'n harde woord is dit nie om te hoor nie. Psalm 16 vers 2 tot 4. Ek het tot die Here gesê, U is my Here, vir my is daar geen ander goed bo U nie. Maar aangaande die heiliges wat op die aarde is, sê ek, hulle is die heerlikes in wie al my behae is. Die smarte van hulle wat 'n ander god met gawes vereer, sal vermenigvuldig wees. Ek sal hulle drankoffers aan bloed nie uitgiet en hulle name op my lippe nie noem nie. Sefanja 3 vers 7 tot 10. Ek het gesê, mag jy maar vrees, tuchtiging aanneem, dan sou sy woonplek nie uitgeroei word nie, nie plaasvind alles wat ek teen hom bestel het nie, nogtans het hulle my ywer aan hulle handelinge bederwe. Daarom verag my, spreek die Here, op die dag wat ek my gereed maak vir die byt, want dit is my strafoordeel om nasies te versamel, koninkryke te vergader, om my grimmigheid oor hulle uit te stort. Al die gloed van my toorn, want die ganse aarde sal deur die vuur van my ywer verteer word. Want dan sal ek aan die volke rein lippe toebring, sodat hulle almal die naam van die Here sal aanroep en hom die ere eenparige skouers sal dien. Oorkant die rivier van Kus vandaan sal my aanbidders, my verstrooide gemeente, my offers aanbring. Die laaste gedeelte is hier in Johannes 5 vers 22 tot 24. Want die Vader oordeel ook niemand nie, maar die Here hele oordeel is aan die Seun gegee, sodat almal die Seun kan eer, net soos hulle die Vader eer. Wie die Seun nie eer nie, eer die Vader nie wat hom gestuur het nie. Voorwaar, ek sê vir julle, wie my woord hoor en hom glo wat my gestuur het, het die ewige lewe en kom nie in die oordeel nie, maar het oorgegaan uit die dood in die lewe. Halleluja. Kom ons bid saam. Almagtige God en Hemelse Vader, Here, ons wil U eer vanoggend. Here, want U alleen is loofwaardig om geëer te word, geprys te word, U naam groot gemaak te word. Here, wie kan wonders en tekens doen soos net U? Here, wie kan die mens uitred uit sy sondige bestaan soos net U dit kan doen? Daarom kom ons vanoggend en sê dankie, Here. Dankie dat U die mens vat wat sondig is. U kom was hom skoon, U reinig hom en U stel hom aan oor U koninkryk aan. Here, en ons wil U eer, ons wil U loof, ons wil U prys. Omdat U ons God is, U lewe tot in ewigheid. Halleluja. Amen en amen.